Goeiemôre, Tok, met wat praat. Ek hou 'n ou klein seentjie dop. Staan op die rotse, klein visstokkie in die hand, besig om te hengel. En elke keer sit hy nuwe aas aan en dan gooi hy die aas in die water. En dan bring hy in en dan is daar niks aan die hoek nie. En dan doen hy dit oor en oor en die proses word weer herhaal. En dan die teleurstelling op sy gesig. Ek vang niks nie. En een stadium toe hak hy daar 'n visie, van seker so kilo en 'n half grootte. En hierdie klein visstokkie buig. Hierdie klein visstokkie buig heeltemal vooroor en hy spook, maar ek hou sy gesiggie dop. Sy gesiggie straal en hy skree net heeltyd, ek het hom, ek het hom. Hierdie visie is nog nie op die land nie, hy het hom nog nie geland nie, maar hy het hom, hy het hom. En toe hy uiteindelik daai visie op die land het, toe hardloop hy met daai visie na sy ouers toe en wys vir hulle die visie en sê, laat ons 'n foto neem. En mamma en pappa het die kamera daar weet en hulle neem foto's van hierdie visie. En hierdie seentjie wil hierdie visie met alle geweld onmiddellik pan toe vat, want hy sê hy is groot genoeg om te braai, wat wel so was, maar die opgewondenheid oor hierdie visie. My liewe vriend, toe ek daai opgewondenheid op daai gesiggie sien, en ek sien daai blydskap op die gesiggie, en ek sien hy het met soveel blydskap wat hy hierdie visie mee rondloop en vir almal sy visie wys. Toe besef ek dat ons as kinders van God, ons moet begin opgewonde raak oor die plek wat Jesus vir ons gaan berei het. Hy het gegaan om vir ons plek te berei. Nie meer lank nie, dan gaan hy kom. Soos wat hierdie ouetjie aangehou het en aangehou het, uiteindelik het hy die visie gekry. Gaan dit gebeur dat ons uiteindelik na ons ewige tuiste toe gaan? Ek wil vir u bemoedig, my liewe vriend, begin opgewonde raak. U kan nie dink, u verstand sal dit nie kan verwerk, dit wat Jesus vir ons gaan berei het nie, die plek wat hy vir ons gaan voorberei het nie. Begin opgewonde raak, my vriend, want dit is nie lank nie, dan gaan hierdie koning van koning verskyn op die wolke, en dan gaan ons saam met hom na ons ewige tuiste. Herlewingsgroete.